Aandag is geld. Psalm 19 verse 2 en 3 sê: Die hemelruim verkondig die eer van God en die hemelkoepel maak die werk van sy hande bekend. Dag na dag bring dit 'n boodskap voort en nag na nag deel dit kennis mee. Aandag is vandag 'n waardevolle kommoditeit. Aandag is geld. Selfone en sosiale media is ontwerp om ons aandag te behou en te herlei. Almal kompeteer om hulle nuus of produk onder ons oë te bring. Ons sukkel dus vandag om te fokus. Die vele boodskappe op ons foon en interessanthede op die internet onderbreek ons werk. Veral die jonger generasie sukkel hiermee en 'n beduidende persentasie gebruik medikasie daarvoor. Die gedurende herfokus maak ons gespanne en onrustig. Die Here het ons doodgewoon nie so gemaak nie. Ons brein is nie bedraad om te multitaak nie. Ons is gemaak om stadiger te leef, om dinge lineêr af te handel, een na die ander, om iets lank en rustig te bekyk. Ons moet ons aandag vandag dus doelgerig bestuur. Besluit waaraan jy aandag wil gee en ignoreer die res radikaal. Kom ons bid saam. Wyse Skepper, help my om meer beslis te kies waaraan ek aandag sal skenk en waaraan nie. My aandag is kosbaar. My aandag behoort eerstens aan U, dan aan my geliefdes, dan aan my werk, dan aan wat vir my goed is. Behalwe werklik dringende dinge, verdien die res nie aandag nie. Amen. Die Here seën jou.